Talle individue en organisasies in die Wes-Kaap maak seker dat duisende mense, veral kinders, nie honger hoef te gaan slaap nie. Die Woodstock Brewery in Kaapstad maak byvoorbeeld 12.000 liters sop elke dag. En Lucinda Evans van Lavender Hill se organisasie, Philisa Abafazi Bethu, sorg nie net vir minder honger maar nie, maar sien ook om na slagoffers van geslagsgeweld. So hoe het jy op die Woodstock Brewery afgekom? Ek het van hulle uitgevind op Facebook. Hulle het, omdat hulle nie meer kon bier maak nie, het hulle besef, hulle het nou hierdie enorme groot potte wat 3000 liter kapasiteit het. En jy kan veilig 2000 liter sop maak in een van hierdie potte. If you look at history, in times of disease and famine, the brewers have been the ones with the big apparatus, the big pots that have been able to safely, with clean processes, produce large amounts of food. Ons het 'n volhoubaarheidsplan, of dis 'n gedeelte van ons plan, waarin ons kyk na om wanneer die brouery weer kan oopmaak, dat ons miskien ons fasiliteit kan skuif. So ons kyk op die oomblik na Epping. A friend of mine owns a roofing company that's got a fleet of trucks that's idle. Whenever we go to the Epping market in the morning, we can buy 14 tons of vegetables, and it's here within an hour and a half. Blue Ribbon Bakery have donated large amounts of bread. So with a cup of soup and 2 slices of bread, you've got a nutritious meal. Lucinda Evans het vir 8 jaar 'n sopkombuis uit haar huis in Lavender Hill bedryf. Daarna is dit verskuif na 'n skool in die woonbuurt. Maar weens die COVID-19 pandemie en skole wat gesluit is, bedryf sy die sopkombuis nou weer uit haar huis. Ons kyk toe waar ons kinders woon. En ek gaan toe na 6 leiers toe in die verskillende areas. Toe sê ek vir hulle, kyk, ek wil vir my kinders en ou mense, ek wil sorg dat hulle elke dag eet totdat COVID klaar is. Kan hulle tot by julle kom en dan gee ons vir almal kos. Ek het nooit gedink dis 2000 meals 'n dag hê. Ons is op dag 35. So dis hoe die program begin het. En dit is alles ons kook in die garage in, elke dag. Hoe het die voedingsskema begin? Ek en my man en my skoonma het die voedingsskema begin en my ma. Dit is omtrent presies 5 jaar gelede. Die voedingsskema het net al hoe groter en al hoe groter geword. Ons is op die oomblik, het ons mense van vrye grond, 'n plakkerskamp hier agter in Kelsrivier, Sarepta het ons en dan het ons Kalkfontein en op 'n donderdag dan doen ons by haar ook. Ons het 'n lekker klomp groente bymekaar gekry en dan as jy nou nie altyd vleis het nie, soja. Hy's 'n staatmaker. Ek het laatst toe ek ons die kos maak, toe sien ek 300 kindertjies. Ons wil graag vir groot mense kos gee, maar ons kom nie by uit nie. Kyk, elke keer as jy sien, daar's 'n paar kindertjies wat jy gekry het, en dan begin jy meer kook. Hoe het COVID-19 'n impak gehad op julle voedingsskema? Die COVID-tyd het vir ons laat rethink hoe ons Philisa Abafazi ran. En veral in gender-based violence. Ons gender-based violence program, wat ons flagship program is, ons moes rethink hoe gaan ons dezelfde dienste, kwaliteitsdienste aan vroue en bejaardes en kinders en families gee. Ek sê vir mense elke dag, we have to flatten the curve of hunger. En die lyn is lang. Tot op my jaar wat ek nou staan, daar is die inkomste nie. Ek is met die vrou van, my ouderdom is 58. En daar werk ek by my nie. Ek en my man, ek en my eggenoot is 1 ouderdom. En ek kom ook so. Ek kom staan ook in die lyn. Wat moet ek nou moet doen? Want as die inkomste nie. Mense het nog 'n bietjie werkies gedoen. Hulle kan nog miskien 'n bietjie uitgegaan het en 'n bietjie daaggoedjies gedoen het. Skielik moet jy nou in sy huis wees. Elke huisgesin moet in hulle huis wees. Hulle kan nie rondloop nie. Dis mense wat in een vertrekkie sit. 'n Pa en ma met 3 kinders. Waartoe beweeg hulle? Hulle mag nie uit nie. Hulle het nie 'n private badkamer of 'n toilet nie. Ek praat van die wreedheid en die ongenaakbaarheid van honger te ons sien het. En ons sien dit veral in die rye. Die rye raak langer. Dit is nou 600 mense wat in die rye staan. Dit was eers 100, 150. Nou sien ons baie langer rye en dit is waar ons sien dat die probleem baie groter is. Behalwe die voedingsskema wat jy het ons ook 'n program waar ons seker maak hulle is veilig, hulle dra die maskers, dat daar opvoedingsstaak is en baie van hierdie mense het nie toegang tot televisie nie. Ja, een van die grootste uitdagings is om die kos te vervoer van een plek na 'n ander plek. Ons het nou by landbouprodusente, het ons nou kos gekry omtrent so tussen 6 tot 8 ton
groente, maar dit is baie moeilik om dit na die voedselskemas te bring as gevolg van die permitte en die padblokkades. En ek dink dit is net onnodig gecompliseerd vir ons. Meeste van die kosse kom uit ons eie sakke uit. Quentin Adams, hy is een van die ouetjies wat saam met ons, wat vir ons ondersteun op die oomblik. En dan, ons het by Tenplato, het ons laasweekend Sondag 'n paar goedjies gekry om die pot aan die roer te hou. Maar meeste van die tyd is dit onder ons en die mense wat kom volunteer. Ons het baie skenkings gekry in terme van dry ingredients. Breadline Africa was die organisasie wat ons hand kom vat het en hulle fundraise vir ons. Die Rotary Club of Newlands, hulle was fantasties. En dan is dit die ordinary South African, die expats wat in ander lande is, UK, New Zealand, het vir ons geld gegee. En wat ons met daai geld gemaak het, daai geld het net so in die potte ingegaan. En ons het gedink ons gaan support kry met kospakkies van die regering, maar niks sover het plaasgevind. So daar is klop mense across Lavender Hill, across Skafde, across Seawinds, waar daar is net nie genoeg kosie. Die homeless mense wat trollies stoot, waar hulle skrip kan optel, gaan ingee, vanaand is daar iets om op die tafel te sit. Nou met die lockdown kan hulle nie meer rondloop nie. So dit is waar ons nou inpas, om vir hulle maar elke maaltyd te gee en vir hulle te bedien. Hier is baie mense wat tere karre het, hulle gaan uit in die dag, hulle gaan skrapwerk, hulle gaan maak skoon, miskien en dan is nie elke dag hulle ietsie inbring nie. Maar as hulle iets inbring, dan kan hulle dit mos nou maar gaan ingee by die skrapjaard. Nou die skrapjaarde was toe. So waan toe neem, jy moet maar op en jy kan ook nou nie, daar was nog 'n keer, jy mag nie uitgaan meer nie. Jy kan nie na die huise toe gaan nie. Jy moet nou by jou huis bly. En daar het dit begin baie hartseer raak, waar alles opgedroog het. Die fonteintjies nou klaar. Daar was altyd food shortages, altyd. Want dis hoekom mense op kombuise het. COVID het dit net gebring dat dit in your face is. En nou is dit in your face en nou is daar groter kolle, groter belangstelling, groter interaction in terme van hoe kan ons eintlik iets wat al vir 'n geruime tyd daar is, hoe kan ons hom eintlik adresseer? Maar die een fantastiese ding wat dit ook gedoen het, dit het mense bymekaar gebring. Dit het mense wat bietjie meer het, laat nader kom met mense wat nie het nie. As ons nou praat van Elgin en Grabouw, die appelboere wat vir ons appels gegee het, Highlands en Linda, en dat ons vir meer as 'n maand op 'n Woensdag en op 'n Vrydag appels het. En ek deel die appels, die hele Lavender Hill. Soms sê ek dankie, maar my dankie voel so klein vir mense se harte wat oopgegaan het.